Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om saam met julle te kan bid vir hierdie dag. Here, baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir my boetie en sissa te kan bid. Vader, dankie dat ons opgewek is vanoggend deur u genade. Dankie vir 'n nag van rus wat ons kon hê en dankie liewe Here dat u ons gespaar het hierdie nag, ook so vir hierdie dag. Here, ek bid, raak asseblief my boetie en sissa aan met 'n dag vol sukses. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed in hulle arbeid vandag. Liewe Here, ek bid dat hulle gevul sal wees met nuwe moed vir hierdie dag. Ek bid vir vreugde wat hulle uit sal straal, liewe Here. Vader, ek bid vir 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek bid, liewe Here, vir krag in alles wat vandag voorlê om gedoen te word. En ek bid vir wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word deur hierdie dag. Asseblief, Here. Vader, dan is my gebed dat U asseblief vir elkeen sal beskerm deur hierdie dag en vir elkeen sal veilig hou, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.